Frans Cronje is 'n scenariobeplanner en die uitvoerende hoof van die Suid-Afrikaanse Instituut vir Rasseverhoudinge. Sy boek, A Time Traveler's Guide to Our Next 10 Years, het pas verskyn en is 'n absolute moed vir enige besorgde Suid-Afrikaner. Frans skets in die boek 4 moontlike scenario's wat oor die volgende 10 jaar in SA kan afspeel. En so net voor die verkiesing is mens net weer eens bewus van die gevoel dat die land dalk by 'n kruispunt is. Welkom Frans. Almal môre. As mens nou sommer net na die omslag kyk, dan sien so 'n fragile plakker hieronder. Hoe breekbaar is die situasie in Suid-Afrika op hierdie stadium? Ja, kyk, ons het die eerste oorgang gehad 20 jaar gelede. En ek dink ons staan weer op die drempel van wat ons soms sê is die tweede oorgang of die tweede revolusie. En die redes daarvoor is voor die hand liggend. Dink net aan een aanwyser, die werkloosheidssyfer onder jong swart mans is nou meer as 50%. 'n derde van huishoudings in die land kry hulle grootste bron van inkomste uit welsynheid. Mm. En ek dink die druk wat daar opbou is van so 'n aard dat ons nou begin kan dink, ons kan nou dink oor die tweede oorgang. Wat gaan nou volgende gebeur? Mm. Is dit volhoubaar? Kan jy so aangaan? Mm. Of is daar 'n groot verandering wat kom? En die volgende 10 jaar studie was 'n lang projek, baie jare aan die kom. Nou. As mens kyk na daai stel feite en ander statistieke, maak 'n koerant oop, dan is daar gewoonlik meer as genoeg rede om so half oorweldig te begin voel. Jy gebruik die woord revolusie in die boek, maar dit is natuurlik nie streng gesproke iets wat op 'n een rigting antwoord afstuur nie. Hierso is 'n verskeidenheid scenario's wat jy uitlig. Nee, kyk, die hele vraagstuk is in watse rigting sal dit nou beweeg? Mm. En jy kan 'n weervoorspelling doen en sê hier is een sekere toekoms en ons beweeg in die toekoms in. Mm. Maar as jy kyk hoe die wêreld verander, Noord-Afrika se opstande, niemand het dit raak gesien nie, die globale finansiële krisis, die terreuraanvalle van 9/11, die oorgang in Iran in die laat 1970s, die goed word glad nie raak gesien nie. En wat scenario's doen, is scenario's wys wat's moontlik vir die toekoms. Nie noodwendig wat sal gebeur nie, maar wat kan gebeur as die volgende besluite geneem word. Die resultaat hier, 4 nuwe scenario's, al 4 in 'n ander rigting in. En diegene wat sê man in 85 het PW Botha nog gesê daar gaan geen hervormings wees nie en 10 jaar later was Martinus van Schalkwyk die minister van toerisme in 'n ANC regering. Dis onmoontlik om in Suid-Afrika sulke voorspellings te maak want kyk net hoe onstuimig is ons onlangse geskiedenis. Is dit werklik in Suid-Afrika relevante, jy weet, ding om te probeer regkry? Ja, lyk jy het miskien 'n bietjie van 'n boek gelees want ons begin na ja. met die Rubicon toespraak 1985. En kon jy die volgende oggend die 16 Augustus 1985 gesê het, binne minder as 'n dekade, net binne 'n dekade, sal die laaste leier van die nasionale party besig wees om reg te maak om die toerisme minister onder 'n ANC regering te word. Hmm. Dis hoekom die voorspellings nie werk nie. En dis hoekom dit nodig is om scenario's te gebruik. Wys wat is moontlik. En dan verskaf die roetekaart tussen vandag in elke moontlike toekoms. En 'n leser of 'n gebruiker van die boek, en ons sê die boek is 'n toergids tot die toekoms, kan 'n roetekaart gebruik om te sien in watse rigting is ons besig om te beweeg. As 'n mens die oppervlak begin krap van scenariobeplanning, voel dit so asof daar kristalballe iewers betrokke moet wees. Hoe werk dit? Wel, jy soek 'n hele paar goed. Basies die twee grootste tendense wat jy kan uitbring is wat is die ding wat die mees onseker is oor die toekoms, wat met ons gaan gebeur. In die studie het ons gesê makro-ekonomiese beleid. Daar's geen idee van wat se rigting ons nou in beweeg nie. Selfs in die huidige kabinet blyk dit asof verskeie ministers nou in teenoorgestelde rigtings beweeg. En die tweede tendens wat ons gebruik het om die scenario saam te stel is bly ons 'n vrye en 'n oop samelewing. Die resultaat was 4 nuwe scenario's. Die beste scenario was die wye weg, dan die smalle of die breë of die noue weg. Daar was 'n klipperige weg wat die ergste is wat dit kan wees en dit is 'n vreeslike toekoms. Vertel ons gou van die slegste en dan werk ons terug na die beter. Ons begin met die slegste. Wat daar gebeur na die 2014 verkiesing waar ons nou staan, ontken die staat dat dit nodig is om te hervorm of te verander. Alles is in orde, alles is onder beheer. Oor die jare wat voorlê, bou die druk geweldig op en daar kom uiteindelik daai groot linkse verskywing. Die ANC verloor eintlik 'n 2024 verkiesing en om 'n regering nou op die been te bring, val hulle in met die linkse radikales. En daarvan ons sê as ons nou voor kliënte staan, dis die laatsaad scenario. Van dit kom ons nie terug nie. Jy gaan armer word, jou kinders gaan moontlikhede gaan soek in die buiteland, jy sal vir
hulle moet ondersteun as hulle daai besluit te neem. Die beste scenario was die wye weg. Wat hier gebeur, ons bly 'n vrye en open samelewing en ons is meer welvarend. Mense word ryker. Wat hier gebeur het, is na die 2024 verkiesing, kom daar 'n groep ANC hervormers, ons noem hulle in die boek die ANC se verligtes, tevore. En hulle sê, ons kan nie so aangaan nie. Die huidige rigting waarin ons beweeg, uit die politieke oogpunt, uit maatskaplike oogpunt en ekonomiese oogpunt, is net nie volhoubaar nie. 'N hele reeks groot beleidsverskuivings volg. En oor 10 jaar is ons besig om teen 5% te groei. Die werkloosheidssyfer het geval van 25% na 15%. En wat vir ons belangrik was, toe ons genader was deur Tafelberg om die boek te skryf, het ons gesê dit moet 'n toergids wees vir 'n normale mens. As jy familie is en jy's bekommerd oor jou toekoms, oor jou kinders se toekoms, gaan na goeie skole wees. Sal jy vir hulle universiteit toe kan stuur of moet jy 'n plan maak om vir hulle in die buiteland in te kry? Die boek moet vir hulle toergids wees wat hulle kan gebruik om besluite te neem oor die toekoms en ons waarborg uit die boek uit, en dis 'n redelike groot waarborg om te gee, is as jy die boek lees, as jy die aanwysers verstaan, as jy die roeteaanwysers volg, behoort niks te gebeur oor die volgende 10 jaar wat vir jou of jou familie onkant gaan betrap. Of onvoorsienbaar is nie. Ja. Wat vir my interessant is, is in hierdie twee uiterstes wat jy nou genoem het, figureer die ANC in 'n liberale of in 'n eng kapasiteit in albei. Waar pas die DA en oppositiepolitiek in hierdie verskeidenheid scenario's in? Daar is die vierde scenario is die tolpad. Ons het nou die breë en die smalle weg en dan het ons die klipperige pad wat die vreeslike een is. En dan is daar vierde een, die tolpad. In die scenario doen die ANC basies niks. Hulle stry met mekaar, is vreeslik korrup, maar niks verander nie. En oor die 10 jaar wat voorlê, groei die DA vinniger en vinniger en vinniger. En daar kom uiteindelik daai groot breek. En die DA wen die 2024 verkiesing met 'n meerderheid van 51%. 'N reuse taak wat nou vir hulle voorlê. Maar daai scenario is die een wat al die ontleeders onkant gaan betrap. En as jy scenario's lees en scenario's studeer en die studies kyk en so aan, dis soms daai een wat die mees onvoorspelbaar is, wat die een is wat gebeur. Ek het verlede jaar die wonderlike voorreg gehad om scenario's te gaan doen in Washington vir die Amerikaners. En vir hulle gevra, het julle Noord-Afrika raak gesien? En hulle sê nee, glad nie. Dit was basies die ambassadeur op die telefoon wie gesê het, daar's iets aan die gang. En dit verander. En hoe kon jy dit voorspel? Hoe kon jy as jy Mubarak in Egipte gevat het, 20 jaar in bevind, gesteun deur die Russe, die Amerikaners en die Chinese, binne weke is hulle weg. En daai oggend na die 2024 verkiesing in die tolpad scenario, gaan ons dieselfde reaksie hier sien. Soos 'n ANC met 10 persentasiepunte gedaal het oor 'n verkiesing, moontlik gemaak het om vir die DA om tot bewind te kom. Maar daai DA verskil totaal en al van die party wat ons vandag sien en vandag kan herken. Soos nou daai uitsien. Ons sê in die scenario's daai DA het die ANC geword. Hulle word 'n nuwe beter ANC as die een wat hulle nou verbygesteek het. Julle noem in die boek 'n butterfly effek. Dit is nie noodwendig groot goeders wat baie keer hierdie skuwe bepalend beïnvloed nie. Dis die klein goedjies. Ja, nee, absoluut. Nee, kyk, jy het nou genoem die ding van die kristalbal. Ja. En baie mense is skepties oor scenario's en sê nie kan nie werk nie. Julle is maar 'n soort van incense en kristalbal en so aan. Maar daar's eintlik 'n baie goeie teoretiese basis aan scenario beplanning. En dit sit in komplekse stelselsteorie. En wat dit vir ons sê, is 'n baie klein verskuiwing in die huidige toestande van 'n land of 'n land se ekonomie sal daartoe lei dat daar reuse verskuiwings in die toekoms verskyn. Dis die rede dat die voorspellings nie werk nie. Dis hoekom jy nie 'n weervoorspelling kan doen vir 'n land se ekonomie oor die volgende 10 jaar nie. So die teoretiese basis van die idee is dat die klein goed wat huidig aan die verander is, reuse impak te gaan hê
op onze ervaring van die land oor die volgende 10 jaar. Dat is baie interessant. Dit is natuurlijk nou alles een studie wat gedoen is in die breer context van jou werk bij die ESA Instituut vir Rasseverhoudinge. Vertel ons van die noemenswaardige think tank en wat jullie rol werkelijk is binnen de democratie soos die in Suid-Afrika. Kijk, ons het al een lang geschiedenis, gestig in die 1920s, een groot rol in die teen-apartheidstrijd. Vandaag is ons denkskram 25 ontleders en ons rol is om een impact te hê op die beleidsbesluiten van die Suid-Afrikaanse regering en die besigheidsgemeenskap. Binnen die instituut zelf is daar een tweede organisatie, die Centrum vir Risikoontleding. En die organisatie het kliënte, typische bankversekeringsmaatskappye, en dis die ervaring wat ons nou opgedoen het oor die afgelopen 4 of 5 jaar om advies te gee aan kliënte oor besluiten wat hulle wil neem, wat daartoe geleid het dat die boek geskryf is. En nou is die boek ook beskikbaar vir Jan allemaal, nie net julle kliënte nie. Baie dankie dat jy met ons al hierdie insig kom deel het. Dis fascinerende leesstof en dit was Frans Cronje, skrywer van A Time Traveler's Guide to Our Next 10 Years, boek wat elke Suid-Afrikaner sal interesseer.